Liewe luisteraar, jy het saam met my hierdie afgelope paar dae dit so deurgegaan in gees, hoe Jesus vir die disippels gesê het om na die oorkant te vaar, hoe die sterk wind opgekom het, die golwe hoog teen hulle geslaan het, hulle bang geraak het toe hulle Jesus sien, hulle hom nie kon herken het nie, hoe Petrus vir Jesus gesê het, Here, as het U is, sê vir my om na U toe te kom, en Jesus het gesê kom, en daar die uitnodiging was vir almal gewees, en hoe Petrus vir 'n ruk lank op die water geloop het, en toe hy na die groot hoë golwe kyk, het hy gesink, en hoe Jesus hom dadelijk uitgetrek het, uit die water uit, en die Here vir hom gesê het, hoekom het hy toegelaat, dat twyfel gewen het, hoe hulle saam teruggeloop het, tot in die boot geklim het, en die wind skielik bedaar het, hoe almal op die boot net neergeval het, die ander disippels, en Jesus aanbid het as die ware Seun van God. En dan hierdie baie mooi gedeelte, en daarna het hulle aan die landstreek van Genasaret oorgevaar, en daar aangekom, het die inwoners Jesus herken. So hierdie gedeelte wat net deur my gaan is, as jy aan die oorkant uitgekom het, gaan mense Jesus by jou kan herken, gaan hulle kan sien dit is hy, wat saam met jou was, wat jou geleer het, op die boot, dat hy in antwoorde kom, wat jy hom nie dadelijk gaan erken nie. Gaan hulle kan sien, dat jy as mens op die water geloop het, en toe jy geval het, dat hy jou uitgetrek het. Gaan hulle die redding kan sien in jou lewe, en gaan hulle kan sien, dat God se woord waar is in Romeine 8:28, dat alles ten goede meewerk, vir die wat die Here lief het, en sal op die einde van die dag net sigbaar wees, dat hulle Jesus sal herken. Ek wil net vir jou bid, op die Vrydag. Vader, in die naam van Jesus, Here, bid ek net, dat ons wat vir U gemaak is, deur U, tot U, deur elke lewensstorm gaan, Here, deur elke wind, op elke bootjie, op elke woord van U. En Here, dat U woord waar is, ons sal aan die ander kant uitkom, ons sal behoue uitkom, Here, want U is met ons. En Here, dat ons net nou vir U die eer kan gee, reeds, en kan sê, Here, U weet alles, van die begin tot die einde. Dankie Here daarvoor, dat niks, maar niks my uit U hand uit kan ruk nie, en niks my van U liefde kan skei nie. Dankie Here Jesus, dat ek U kind kan wees, dat ek gered is, dat mense dit sal kan sien. Amen.